Vakansie dissipels, vandag kuier ons in die wildtuin. Nou julle weet hoe baie verskillende diere daar in die wildtuin is. Leeu's, verskillende bokke en verskillende voëls. My gunsteling is 'n visarend. Maar nou 'n interessante feit. Het julle geweet daar is meer as 114 verskillende soorte reptiele in die wildtuin? As jy nou nie weet wat is 'n reptiel nie, vra bietjie pappa of mamma moet vir jou verduidelik. Maar vandag reis ons in die wildtuin. Verlede week het ons mos gekuier by die huis en het ons gehoor en geleer en gesien dat dit ewe lekker kan wees om by die huis vakansie te hou. Jy kan piknik hou, jy kan lekker saam met mekaar gesels en kuier, maar vandag haal ons die wildtuin hempie uit. Gaan ons bietjie leer en kuier wat gebeur alles in die wildtuin. John, ek wil eers iets vir jou sê wat interessant is. Het jy geweet sekere diere kan nie sien nie? Wat? Ja, soos molle en my pa sê soos skeidsregters. Nee, Kous, ons is daarom nou nie besig met sport en skeidsregters nie. Ons kuier mos in die wildtuin. Ek's jammer. Ek dink ek is bietjie honger. Kom ek gee vir jou 'n koekie. Dit klink vir my of jy dit geniet. Liewe Kous, maar dit laat my nou dink aan dat daar 'n storie in die Bybel is waar Jesus 'n man wat nie kon sien nie, gesond gemaak het. Dit klink wonderlik, dankie Joan. Maar ons het grond en water nodig om hierdie storie van Jesus te vertel. Hoekom het ons dit nodig? Wel, Jesus het klei gemaak om hierdie man wat nie kon sien nie, ons noem dit blind, om hom gesond te maak. OK, maar ek is 'n kous. Ek kan nie grond en water ronddra nie. So kan ek maar een kant staan. Jy kan dit maar doen, hoor, John? Ja, dit is reg, Kous. Laat ek net gou vir ons bietjie water en 'n bietjie grond kry. Dan vertel ek vir jou die storie. Vakansie dissipels. Jesus was besig om mense te vertel van God se liefde. Toe daar iemand na hom toe gebring is wat nie kon sien nie, wat blind was. Jesus het grond opgetel daar waar hy gestaan het en hy het dit met water gemeng sodat klei gevorm kan word. Dink hy dit sommer so in sy hand gemeng. Hy het toe hierdie klei op die man se oë gesmeer en hy het vir die man 'n werkie gaan gee. Hierdie man kon steeds kies om gehoorsaam te wees. Jesus het vir hom gesê, gaan was jou in die Siloam bad. Die man het gegaan en terwyl hy terugkom, was sy oë gesond. Hy kon sien. John, ek het 'n plan. Ek het nou net aan iets gedink wat ons almal nodig het in die wildtuin. En wat sal dit wees? 'n Verkyker. Ja, want dan kan ons dit wat ver is beter sien. Ja, want die blinde man kon weer sien. En verkykers herinner ons dat God ons help om te sien en mekaar raak te sien en vir mekaar lief te wees. Ja, so ek dink ons moet vir ons self 'n speelspeel verkyker maak sodat ons kan onthou. Ons moet mekaar leer om mekaar raak te sien. Maar ons moet nie net mekaar sien nie. Ons kyk na mekaar, amper soos wanneer ek die verkyker instel, om mekaar te help met dinge in ons huis, in ons vakansie, waarheen ons ook al gaan. So, kom ons bou vir ons 'n verkyker. Goed, wat het ons nodig om hierdie wonderlike verkyker van ons te maak? 'N papier toiletrolletjie, tou, ek het sommer 'n paar plakkers of stempels gebruik en kleeflint. Dan natuurlik 'n skêr. As jy gebruik 1 A4 enige gekleurde papier, vou dit in die middel. En dan knip jy sodat jy mos 'n verkyker het twee oogies, net soos ons. Goed. Dan gaan jy nou hierdie toiletrolletjie so rol.
As jy nou sien hulle, daar sy, rol ons om en plak die papier so dat dit in 'n silindervorm is, soos 'n verkyker se oogies, nie? Goed, jy kan dit nou mooi maak net soos wat jy wil. Ek het sommer eenetjie klaar vir ons gedoen. So dan sit ons die twee verkykertjies oogies teen mekaar, want hulle moet ons nou vir ons 'n verkyker vorm. Dan sit ons die plak ons die twee rolletjies aan mekaar. En dan moet daar gaatjies gepoets word. Vra groot mense om nou te help. Daar sy, want ek wil mos graag hierdie verkyker om my nek sit, sodat ek ver kan kyk, om almal raak te sien, sodat ek mense kan begin help, daar waar hulle hulp nodig het. Goed, dan sit ons die touwtjie deur die gaatjies. Maak 'n knoopie. Dan kan jy jou verkyker versier soos wat jy wil, met patrone, met plakkers, sodat jy in jou tuin, by die see, of op die plaas, of in die wildtuin, daar waar jy vakansie hou, jou verkyker om jou nek kan dra, sodat dit jou kan herinner. God maak mense gesond, soos wat hy daardie blinde man gesond gemaak het, maar hy vra ook dat ons gaan begin rond kyk, waar het mense bietjie hulp nodig? Kom ons deel Jesus se liefde. Of jy dit nou mooi maak met stempeltjies, plakkers. Dit is mos joune, so dit moet vir jou mooi wees. En dan sit jy dit om jou nek en jou lekker vakansie, soos 'n ware vakansiedisipel. Tot ziens, maats! Vakansiedisipels, ons het heerlik in die wildtuin gekuier. En toe maak ons hierdie verkyker om ons te herinner dat God ons wil gebruik as 'n vakansiedisipel. Om ver te kyk waar kan ons mense help. God wil jou oogies gebruik, sodat mense kan sien, God is goed. God help mense wanneer jy mense help. En daarom moet ons dankie sê. Ons moet dankie sê vir gesonde oogies en ons moet loop met ons verkykertjies. En ons moet vir mense vertel van Jesus se liefde en Jesus se omgee sodat hulle kan weet ek en jy is 'n vakansiedisipel. Volgende week gaan ons op die plaas kuier. Oeg, en dis baie baie lekker. Dis baie dikwels stiller as by die see. Maar dit sê nie dat dit nie lekker gaan wees nie. So kom en kom kuier saam. En ek gaan ook daar wees, John. Ek gaan ook 'n draai kom maak op die plaas. Waar ek moet stil wees. Kom, weet jy of jy dit gaan reg kry nie, Kous. Maar ja, kom en kom kuier weer saam. Here Jesus, dankie dat ons vandag kon leer dat dit U is wat ons gesond maak. Dat U ons oogies gebruik sodat ons as 'n ware vakansiedisipel die mense rondom ons raak sien. Maar meer as dit, dankie Jesus dat U ons gaan help om hulle te help met dit wat nodig is. Of dit is om 'n water aan te dra of 'n ouma te help pakkies dra, gee dat dit wat ons oogies raak sien, ons sal aanmoedig om die Jesuslewe te leef. Dankie vir dit wat U vir ons beteken. In Jesus naam. Amen.